Julle kry reg vir die eerste horror game van die aand. Ek's bly julle almal is hier. Hello, my people. Hello. Is daai Doom? O nee, is bier. Ek dink dit was Doom. Ek dink dit was 'n blikkie Doom. Okay, kom ons begin. Moet Dread Neighbor nommer 2. As julle nommer 1 kan onthou, dit was die ouma wat binne die soos apartment kompleks met al Busters gespeel het. Hierdie een lyk my is oom Frederik met sy biltongkatter wat in ons huis ingebreek het. So ja, get ready, get ready. Kom ons adjust net gou alles weer soos wat dit was. Mooi. Confirm en dan behoort ons nou te begin. Okay, recommended to wear headphones, my people. Get ready, the spooky time, the spooky time. Onthou julle headphones, dra julle headphones, dis sulke tyd. Dis sulke tyd. Hy soek justice vir ouma. Waar? Ouma is die wat in die bosse wegkruip. Waar soek hy justice vir ouma? Ouma is die wat in die bos wegkruip wat ons wil jag. Okay. Eerstens, ons kyk weer ETV News. Ek moet sê hulle het goeie nuus. Hulle het goeie nuuskanale. Ek gaan nie lieg nie. So daai is oom Frederik wat uit die tronk uit gebreek het. The signal is terrible. Oh, ek het vergeet van daai. Daai was hard. Ek het vergeet van daai. Kom ons gaan investigate net gou daai spieël wat geshatter het. Okay. Beesblaas met die 100 bits. Dankie baie vir die 100 bits. So daai is oom Frederik. Daai is oom Frederik. Dankie, Bees. Okay, julle kom agter hoe lelik oom Frederik moes gewees het om die spieël fisies te laat ontplof het. Weet julle hoe lelik moes oom Frederik gewees het om die spieël te maak ontplof het? Daai is die ander speeltjie sê vir my hoe mooi is ek. Daai is rof. Daai is 'n rowwe ding om te sien. Why did the glass shatter out of nowhere? My chom, dis oom Frederik daai. My phone is ringing. I'm under the water. Please help me. It's too much raining. Oh. Wie onthou vir ou Bugs Bunny? Wie onthou vir ou Bugs Bunny hierso? Eerstens, hoekom is ons huis so vuil? Ons huis moenie so vuil. Oh. Checkie Lay's. Gee my 'n pakkie van daai Lay's daarso, cream cheese and chives. En daar's ons foon in die toilet. Daar's ons foon in die toilet. Aibo. I'm under the water. Please help me. It's too much raining. Bra, ek wil net weet nê, nee, hoe kom ons nie agter? Ek weet nie hoe kom ons nie agter dat ons foon in die toilet lê nie. Daai is 'n groot ding om agter te kom. Daai ding remind my aan Dobby. Did I drop it without noticing? Chom, as ek my foon in die toilet moet laat val, ek sal huil. I will cry. I will cry. Ouch, it's completely broken now. I'll just rest for today and maybe I'll take it to for repair for tomorrow. Ek neem aan die byl gaan nou onder die grond wees. Nee, ja. Jep. Vat hom by jou, oom Frederik. Vat hom. Ek gaan hom nou by jou afvat. Want wat, hè? Finders keepers. Finders keepers. Daai byl is myne. Ek het hom eerste gesien. Uncle Frederik, lê jy lekker daar onder die bed? O ja, die huis is sleutel. Ek het vergeet. Ek het vergeet. En julle kan jump scare stuur met die sound alerts. Ek wil net weet, hoe het oom Frederik ons huis se sleutel gekry as ons nog die heeltyd en daar val die lamp om en daar's Bugs Bunny. En daar's hy. Okay, so oom Frederik is oral. What was that noise? Wie's daar so? Wie pla my? I'd better check the house one more time. One more time. It kan celebrate. Wag, moes die TV nou nie aangewees het nie? Oh, moes die TV nou nie aangewees het nie? Ek seker daarvan daai TV moes aangewees het. Daai man wag vir jou. Nie nou nie. These noises are driving me crazy. Chom, daar was 'n byl onder jou bed. Hoeveel keer moet ek dit nog sê? Daai is nie noises nie. Daai is verby. Jou huis het 'n inbraak. Daar's 'n man binne jou huis, my chommie. Oupa se braaivleis. Wag, wie is ek oupa se braaivleis? I also went to see a doctor. They said I'm just overworked and too anxious. Waar is die angspille? Waar is ouma se angspille? As soon as my phone fixed, I'm getting out of here and I'm moving out. Dis die eerste woorde wat ek saamstem in 'n horror game. Laat ons trek. Laat ons trek, my sussie, laat ons trek. I should just get some rest. Dis waar, oh, okay. Bugs Bunny, kom lê daar by my toe. Ek's bang. Ek's bang om alleen te lê. Dis 'n groot bed. Hierdie kamer is weird, bra. Ek sal liewer die bed so afgelê het. Die ding sal my pla as die deur die hele tyd hier is. Brand die plek af. Nou praat ons, brand die plek af. Ons brand alles af. Ons brand die hele system in mekaar in. Hulle gaan jou tone kou. Nee, watch, hy gaan nou 'n foto van my tone neem. Watch hom. Hy gaan nou 'n foto van my tone neem. Uncle, my tone is nie for free nie. Dis 'n maandelikse subskripsie van R15. Watch hom, vragies. Ja, kyk hy tone. Peanut butter en alles opgesmeer. Ja, nee, dis 'n freaky ou daai, dis 'n freaky ou. Dis 'n freaky man daai. Hy soek hy feet pics. Hy soek hy feet pics. Ah, hy's erger as die Tokkelossie. Die Tokkelossie suig jou tone. Hierdie man neem foto's van hulle. Those strange noises again. Tannie, daai is die strange noises. Ja, daar's 'n strange man in jou huis. Gee my die lighter. Gee my net die lighter, asseblief. Gee dit nou. Vir Feet Finder. Oh. Hy soek dit verniet. Dis R15 'n maand. Hy sal betaal. OK, hy is nie in die kas nie, ten minste. Ek weet nie of was daar dalk 'n plek wat ons gemis het die vorige keer nie. Wat is daai? Is dit soos petrol of wat? Ek weet nie hoekom soek dit, ek weet, wag nee, hoekom sal daar nou petrol in ons slaapkamer wees? Sterry Stampy! Hey! Ons yskas is leeg. Ons yskas is leeg. Natuurlik is ons yskas leeg. Natuurlik is ons yskas leeg. Ons het nie eens geld vir 'n broodjie nie. Nou wil ek nog geld hê vir 'n Sterry Stampie. Ons het niks. Waar is die kos? Waar is die kos? Waar is die kos? Waar is die melk? Waar is die Oros? Ons het niks om onsself lewendig te hou in hierdie plek nie. Ons het niks om onsself lewendig te hou in hierdie plek nie. Ons het net good vibes en dis dit. Dan is dit klaar. Dan is dit finished. Dan is dit finished. Dan is dit klaar, my bra. Ah nee, dan is dit klaar. Dan is dit klaar met ons. OK, né? Nee? Ons loop soontoe. Ons loop soontoe. Waar is die braaivleis? Ah nee. Oh, Bugs Bunny. Ek het vergeet van Bugs Bunny daarso by die shower. Gosh. Hallo. Hoe gaan dit? Hoe gaan dit daar, hè? Ek kan sien hoe kyk jy vir my. Ek kan sien hoe kyk hy vir my. Ek kan sien, ek kan daai bubbly oogies sien daarso. Au. Hoe lag Bugs Bunny nou alweer? Ba, ba. Hy sê soos dit. Ek kan nie onthou nie. Ek kan regtig nie onthou nie. Why is this bath, my chom? Vergeet van die bad, vergeet van die muf, vergeet van alles. Daar is 'n beer ewe skielik hier en die beer was nou net in die kamer gewees en ons is ge-worry oor die bad. O ja, daai is Woody Woodpecker, sorry. Sorry, vra vir, ek moet oom Hendrik, oom Frederik, o, nou gaan hy eers kwaad wees. Ek moet oom Frederik vra vir huurgeld. Waar is die roomysbak met die leftovers? Oh, daai is 'n hartseer ding, ek gaan nie eers lieg nie. Hallo? Waar is my Romans Pizza delivery? Julle? I didn't find anything. Am I just getting paranoid? My head hurts so much. I should go back and try to sleep. Oom Frederik, ek vra jou mooi. Hopelik is die voetfoto's al wat jy wil hê. Hopelik is die voetfoto's al wat hy wil hê. Nie eens 'n Stork botterbak of 'n Rama botterbak nie. Daar's niks. Nie eens die off-brand botterbak nie. Dis devastating. Waar is daai ou braai choppie met daai braaibroodjie daar iewers in 'n bak? Julle, hy verstaan nie as ek vir hom sê ons het nie DStv Premium nie. Julle almal hier in die chat, sê vir oom Frederik hy moet voetsek. Sê vir oom Frederik hy moet voetsek. As hy nie wil betaal vir huur nie, moet hy my ten minste betaal vir Disney Premium of DStv Premium. Iemand moet vir hom uit die huis uit trek. Hy moet voetsek. Dis either hy betaal my of hy kry niks. Dis either hy betaal my of hy kry niks. Hy moet waai. Hy moet laat loop. Hy gee my niks geld nie. Hy gee my niks kontant nie, so hy kan nie betaal vir die DStv Premium. Ek sê hy ding, hy moet voetsek, ja. Hy moet voetsek. Hy betaal my niks. Hy betaal my niks. Hy maak nie eens kos nie. Never mind, dit was nie oom Frederik nie, dit lyk my dis die spook in die huis. Wat kyk ons vanaand? Find out tomorrow night on ETV. Will Sandra fall for Derek in the family reunion? Oh, oom Frederik, oom Frederik. Oh, julle het 'n byl in sy hand. Julle het 'n byl in sy hand. Oom Frederik, my tjom. Het jy al gehoor van 'n peace offering? Ouma maak 'n paar gevaarlike daggakoekies en ek dink nie jy ken haar nie. Ek dink julle is dieselfde ouderdom. Sy is single. Daai ouma is rof, jy sal haar like. Jy kan haar voete massage. Jy hoef nie eers foto's te neem nie. My tjom, ek sal jou voorstel, drop die byl en kom ons wees pelle. Drop die byl en kom ons wees pelle. Wat sê jy? Ja? Ek gaan nou stadig omdraai. Ek gaan nou stadig omdraai. En hopelik het jy die byl laat gaan. Ons het 'n probleem. Ons het 'n groot probleem. Die man het besluit om te disappear. Die man het net besluit om te disappear. Hy's gone. Hy het gaan wegkruipertjie speel. En ek het gesê ek wil nie nou game speel nie. Oi, Bugs! Bugs Bunny! Het jy gesien waarheen het hy gegaan? Ek sweer, as hy nou lê in my bed, gaan ek vir julle vra om hom uit te trek, want ek gaan hardloop. Oi, Bugs! Het jy gesien waarheen gaan hy, bra? Ek nodig jou hulp, man. Jy kan nie net daar sit nie. Ja, hy het seker ingebreek om my kos te steel, maar ek het klaar nie eers kos in die yskas gehad nie. Wat maak so? O, is die reën. Never mind, julle. Ons raak te angstig. Ons raak te angstig. Ons raak angstig en dan onthou ons nie dis net reën. Moenie angstig raak nie. Dis net reën. So kom ons gaan slaap. Ons gaan ons kop gaan neerlê. Ons gaan rustig gaan slaap. En hier. Oom Frederik! Niks meer foto's nie, asseblief. OK, ek dink hy's weg. Oh no! Oh no, Frederik! Wat het nou gebeur? Het hy my oor die kop geslaan met 'n stomp byl? Want ek seker daarvan as jy met 'n skerp byl gekap was, jy sou dood gewees het. Dit lyk my ek lewe nog. Oom Frederik weet duidelik nie om sy byl te hanteer nie. Hoekom is ons nou ewe skielik buite die huis? Soek die huis en brand die plek af. Bra, oom Frederik het ingetrek. Ek dink iemand het dit op Property 24 gesit. Hy dink nou dis sy huis. Hy dink nou amptelik dis sy nuwe posie. Dis nou sy nuwe huis. Eers steel hy hier, steel hy. Frederik! Frederik, Frederik! Ek gaan jou tackle soos Eben Etzebeth, my chom. Jy ken my nie. Jy ken my nie. Frederik, Frederik, uncle, uncle. Wil jy huis toe gaan? Ek sal jou vinnig huis toe stuur, uncle. Moet ek jou ma sê? Moet ek jou ma sê? Ek ken jou ma. Ek weet jy's bang vir haar. I had a nightmare yesterday. Verduidelik my, wat 'n nightmare was dit? Jy word wakker. Jy word wakker, né? Eerstens, daar's 'n spieël wat ontplof. OK, spieël het ontplof, dis fyn. Die spieël het ontplof en Bugs Bunny is in jou bad en die bad is vol bloed. En daar's 'n man wat van jou voete foto's neem en jy gaan slaap weer en jy word wakker en iemand slaan jou oor 'n kop met 'n byl en jy word wakker die volgende dag en jy sê dit was 'n nagmerrie. Ekskuus. But my phone still isn't fixed. Bra. Hoekom weer eerstens, wie sal hier bly? Wie sal hier wil bly? Die game se naam is Dread Neighbor. Wie sal hier wil bly, bra? Hierdie plek skree sommer net haunted. Haunted. Bly weg asseblief. OK, so dit lyk my ons bly op die 5de vloer. Floor number 5. Weet jou ma jy is hier, oom Frederik? Weet jou ma jy is hier? Hallo? Hallo? Maak vinnig elevator, asseblief. Frederik! Frederik! Jy ruik soos 'n pot blou kaas, my chom. Geen wonder jy wil voete foto's hê nie. Hy voete van jou nodig dringende hulp. Maak vinnig, maak vinnig, maak vinnig, maak vinnig, maak vinnig, maak vinnig. Maak vinnig, maak vinnig. Oh no. Oh no. Hy het die knoppie gedruk. Frederik is jammer. Ek bang, ek bang, ek bang, ek bang, ek bang. Ek dink is in die elevator, ek dink is in die elevator. Ek dink, oh, Frederik. Oh, okay, dankie tog. Ons is veilig. Ons is veilig. Julle, daai man staan buite die elevator. Daai man staan buite die elevator en hy klik die hele tyd die knoppie om die deure oop te maak. Frederik, asseblief los my uit, oom, ek vra jou mooi. Nee, asseblief nie. Asseblief, Frederik, los my uit. Julle, die ligte is af. Hoe druk hy die knoppie? Hoe druk hy die knoppie? It's now or never. Woo! Ah! Ek het probeer 'n bobo trek. Ek het probeer 'n bobo trek en dit het nie gewerk nie. Dit lyk my hy is immuun teen honde. Dit lyk my hy is immuun teen honde. Het jy gesê jy gaan vandag koekies gee? Ek het vergeet. Dalk is hy kwaad. Hoe is ek nog steeds lewendig? Natuurlik. Hy het gesien ek nodig bietjie gym. Hy het gesien ek nodig die oefeninge en hy wil nou laat ek die trappe begin loop. Julle, oom Frederik is eintlik 'n personal trainer in disguise. Sorry, sorry, Mr. Trainer, ek sal trappe klim. Moenie worry nie. Bugs Bunny? Bugs? Ooh. Daar is 'n manier wat ek daar op gaan gaan nie, my chom. Jy is mal. Jy is mal as jy dink ek gaan daar op gaan. Au, nee. O, nee, jy is mal. Jy is mal verby. Hy staan daar bo met Bugs Bunny. Oh, uncle. Alweer Bugs. Dit is donker. Julle, ons moet trek. Ons moenie meer hier bly nie vir ons eie. Wat gaan binne ons huis aan? Wat gaan binne ons huis aan? Julle sien wat gebeur as julle nie julle kamervensters oopmaak nie. Ek weet dis lekker om soos 'n skilpad te voel in 'n dop, maar dis hoe julle kamer gaan lyk as julle nie julle kamervensters oopmaak nie. Ons moet waai. Ons moet waai. Julle, hy is binne ons kamer. Julle, hy is binne ons kamer. Die man is binne ons kamer. Brand die plek af. Brand die plek af. Henry, ek sal, ek sal, ek sal. Dankie, dankie, dankie. Julle, die man is binne die man mang daar. Uncle Frederik, kyk hier, ek weet jy hou van biltong. Ek weet jy het 'n groot biltong carver. Nou ouma het 'n dagga koekie business. Jy kan 'n dagga biltong company maak. Ase Maria. Daai is 'n business plan. Imagine ouma en oom Frederik. C&B Corporated, koekie en biltong. Never mind. Never mind. Ek wil nie daar wees nie. Julle, daai man het sopas geretract. Daai man het sopas geretract in sy dop in. I need to get downstairs and call the police. My tannie, dit lyk of oom Frederik sy tas gepak het. Hy het nou hier ingetrek. Hierdie is nou sy huis. Vergeet van alles wat jy hier gehad het. Jou yskas was leeg, so jy hoef nie meer te worry nie. It's my final night alive as the earth turns slowly. Ek dink hy het geleer om 'n byl te gebruik. Ek dink hy het geleer om sy byl te gebruik. Oom Frederik het ons nou in die slagpale gaan hang. O nee, julle, ek het geweet hy gaan ons in biltong verander. Is daai ouma? Never mind, dis Susanna. Dis Susanna, dis nie ouma nie. Het lyk my hierdie is oom Frederik se eerste rodeo nie. Ons nodig 'n goeie escape plan nou dadelik. Ons nodig 'n goeie escape plan nou dadelik. Ja nee. Ja nee. Die man maak biltong van mens. Die man maak mens biltong. Man maak mens biltong. Dis doodreg, Big Dog, dankie, chomma. Ons moet nou hier escape. Oh no. Is daar nie soos iets in die tasse wat ons kan gebruik nie? Deur is dalk oop, maybe. Wat's hier binne? Hallo? O! Daai is cool, daai is 'n cool mechanic. Susanna het ouma se dagga koekies gevind. Hy was nie happy nie, toe moet skrik ek nou vir daai stuk vark wat daar hang. Skrik ek nou vir daai stuk vark wat daar hang. Oh my, my lyf het 'n rilling gekry. My lyf het 'n rilling vir die bacon gekry. Wat is hierdie? It seems to be locked. Waar gaan ons nou 'n sleutel kry? Het julle nie gesien hoe lyk die toestand van hierdie plekkie? Die man is duidelik nie ge-worry oor Eskom nie. Check al sy kabels. Check al hierdie man se kabels. Okay, so ons nodig, wat gaan hier aan? Escape. Just like it, ons is in sy dungeon hier ingekruip, hoor. Kan ons deurdruk? Oh, imagine. Jessie, oh, wag, ons is sterk. Ek dink nie dis 'n vark nie. Ah, wag, wag, wag. Julle kan nie vir my sê daai is mensvleis nie. Julle kan nie vir my sê daai is mensvleis nie. Wag, nee, dit kan nie wees nie. Kom ons kyk. Oink oink. Oink oink. Ek ruik die pork belly. Nee wat? Nee wat? Ek is 'n carnivore. Daai is 'n varkie daai. Daai is die Three Little Pigs. Ek dink die wolf het hulle gevang. Vleis is mos duur deesdae. Maak mos plan vir sy biltong. Nou, oom Frederik, hy kan dit nie maak. Huh? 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 Uh-uh. Die man is hier. O nee. Julle, ek maak te veel geraas. Ek maak te veel geraas. Hy gaan ons nou pin hierso. Hy gaan ons pinpoint. Die man gaan ons pinpoint hier en hy gaan huil. Ek gaan nie nou daai deur oopmaak nie. Wag, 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 wag. Kom ons kyk wat hier binne aangaan. Never mind, dis gesluit. Ah, weet jy, ek wil nie sien wat in daai swart sakke is nie. Ek wil nie sien wat in daai swart sakke is nie. Ooh. Wag. Moes ons daai gedoen nie? Moes ons daai, wag. Is daar nie iets in die sink hierso nie? Ek dink nie dis 'n goeie idee om hier uit te kom nie. Ek dink is veiliger hier onder. Nee Susanna, wat sê jy? Never mind. Ek dink ons moet maar plan maak. Julle? Julle. Ek het dit regtig nie geglo nie. Ek het dit regtig nie geglo nie. Maar die man maak regtig mens biltong. Wag, Susanna, het jy eltoe van jou arms? Ek nodig hierdie vir scientific purposes. Oh, dis iemand anders se arm. Dis iemand anders se arm daai. Daai is nie Susanna se arm nie. O nee. O nee, hier was nog meer mense hier. Hier was nog meer mense hier onder. Dis nie net ek en Susanna gewees nie. Wat is hierdie? Ek nodig 'n sleutel. Give me a key. Die man loop hier bo ons. Jy kan hoor hoe kraak hy vloerborde. Hy's daar. Is hier nie iets hier binne wat ek moet vat nie? Is nodig iets om hierdie oop te maak. Seems to be locked. Tannie Margaret is dood. Okay. Plan van aksie. Ek het nog nie hierdie oopgemaak nie. Ek dink ons het Tannie Margaret gevind. Ek dink ons het Tannie Margaret gevind. O nee. Ons het vir Tannie Margaret gevind. Tannie, Tannie, my Tannie, my Tannie. Dankie vir die sleutel. Ek waardeer. Oh. Oh. Oh, en na pyn. Daai seënings het al versteen daar binne my Tannie Margaret, ek like jou nie. Tannie Margaret, ek like jou nie. Ek neem aan is jou arm daar in die yskas, nê? Nee? Ja, check hy oë van jou. Gadaga. Vat my net dat ek die boksie oopmaak. O nee, is die deur se sleutel. Hoekom sal oom Frederik nou die deur se sleutel Binne Tannie Margaret se hand gaan staan en sit. Daai oom is ook nie baie slim nie. Daai oom is ook baie dom deesdae. Letterlik. Daai is mos 'n dom ding om te doen, om die escape key te sit by 'n plek binne jou victim se hand. OK. Ek neem aan ons het die screwdriver nou. We got the screwdriver. Now it's time to escape. Margaret, as jy nou nie meer in daai kas is nie. As Margaret nou nie meer in daai kas is nie, gaan ons 'n groot probleem hê. Margaret, Margaret, Margaret. Dankie tog. Chill, chill net daar. Wees rustig. Laat ek net kyk wat in hierdie boksie is. Laat ek net kyk wat in hierdie boksie is. As die boksie sharp is, is ons sharp. As die boksie sharp is, is ons sharp. Sleutels. Wat se sleutels? Margaret, weet jy wat se sleutels is die, jong? Ek's bang. Susanna, just like it. Ek wens ek kon jou saam nooi vir 'n koppie tee, maar dit lyk my jy het ander planne. OK. Nou moet ons deur daai deur gaan. Julle, ons moet deur die spooky deur gaan. Ons moet deur die spooky deur gaan. Kry reg. Hide! Wat bedoel jy, hide? Ah! Ah! Kruip weg, kruip weg, kruip weg, kruip weg, kruip weg. Oh, Frederik se voete, bang, ek het vergeet. Julle, bly net stil. Bly stil en hy gaan ons nie vind nie. Bly stil, bly stil. Jy het 'n kwaai necklace daar aan, my chom. Hy gaan agterkom ek's nie meer daar nie. Hy gaan agterkom ek's nie meer daar nie. Frederik, jou voete pong, my chom, jy moet bietjie gaan stort. Gaan vat 'n shower, asseblief. Daai gumboots van jou groei al mushrooms in die binnekant. Ons moet hardloop. Ons moet hardloop. Oh no, hy gaan ons sien. Hy gaan ons sien. Hy gaan ons sien. Dis verby. Oh! Oh nee! Oh nee! Oh, dankie tog. Nee, wat, Frederik, ek het geweet jy het dit nie. Jy's 'n ou toppie, jy weet nie meer om hide and seek te speel nie. Vergeet dit, my chom, jy het dit nie meer in jou system nie. Die man is verval, julle, sy vervaldatum is al lankal verby. Hy weet nie om 'n lekker gamepie hide and seek te jolly. Nee, wat, ons is nog steeds die hide and seek champions. Ons is nog steeds die hide and seek champions. Ons het dit in die sak. Ons het dit in die sak. Nou moet ons hom wraggies volg. Nou moet ons hom wraggies volg. Is julle ernstig? Ons moet hom nou wragtig volg. O nee. Ek bet julle die man is nog steeds hier binne. Ek bet julle die man is nog steeds hier binne. Hy kan nie so vinnig wil weg wees nie. Hy kan nie so vinnig wil weg wees nie. Jassie, uncle. Wat het jy? Moenie vir my. Oh, ek kom dit nou eers agter. Elke tas, elke rooi tas is 'n persoon. 1 2 3 4 5 6 7 8. Daar was 2 daar binne, 9. Ooh, bra. Ek kom dit nou eers agter. Die kamerpong. Ish, so die man het al 'n hele paar stukke biltong vir hom aan mekaar geslaan. Oh, daar is die byl. Julle hoor daai, nê? Nee. Julle hoor daai. My chom, vat die byl. My chom, vat die byl. Vat die byl. Vat die byl. Tel die byl op, asseblief, tel net die. Ooh nee, ek kan nie, ek kan nie. Julle, ons speel nou al amper horror games vir 'n jaar lank. Nee, ons speel nou amper horror games vir 'n jaar lank. En die mense het nog steeds die common knowledge gekry nie. Tel net die byl op. Tel net die byl op. Oom Frederik, ek het nie bedoel wat ek gesê het nie. Jy het 'n baie mooi huis. Die swart sakke gee lekker lekker premium reuk, 'n reuk wat geen air freshener kan gee nie. Die een random stoel in die middel van nowhere, dit pas so mooi by jou persoonlikheid. Jy het 'n beautiful plek. Stop asseblief, stop asseblief! Die man het gehardloop soos SpongeBob. Die man het gehardloop soos SpongeBob. Die man het fisies gehardloop soos SpongeBob. Het hy ons nou weer net langs arme Susanna gaan sit? O nee, ek dink ons is dood. Susanna se kop het sopas beweeg. Susanna se kop het so. The trial has ended. Thank you for playing. Welcome to add the game to your Steam wishlist. Ek het vergeet hierdie was 'n demo. Vir 'n demo was hierdie insane, bra. Daai was net 'n demo. Ek gaan daai game kry as hy. Oh, kykie. Oue kykie. Mort se boet. Dis Mort se boetie. Oue, ons het 'n katjie. Ooh. Ooh. Eish. Wat gaan nou aan? Ek neem aan daai is 'n bietjie van 'n teaser vir die volgende game. Ek neem aan daai is 'n bietjie van 'n teaser vir nie die volgende game nie, as die game uitkom. Daai was 'n lekker eerste game. Daai was 'n lekker eerste game, ek moet dit sê.